Here, terwijl ons nou, of wanneer ons nou in die woord inbeweeg, vraag dat u vir ons die woord duidelijk sal oopbreek en dat ons sal weet wat die waarheid is wat u vir ons wil gee vanmôre, Here. Seën ons met u teenwoordigheid en seën ons met u waarheid. Bid ek in alles in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou, een van die grootste gevaren wat je ooit zal krijgen, excuse dat ik niet die ding recht zal zetten. Een van die grootste gevaren wat jij zal krijgen in jouw leven, in jouw geloofsjourney, is die noodwendig zonde nie. Je wonder zeker, is ek nou van mijn trolley af vermoorden, want zonde vernietig mij in jouw leven. Dus die noodwendig die dood nie. Dus die noodwendig vervolging nie. En wat je ook al bij dit kan zitten nie. Maar als één ding wat ons totaal en al vernietig en ons geloofsleven totaal en al vernietig. En dit is valse geloofszekerheid. Valse geloofszekerheid. Met andere woorden, dat mensen recht oor die wereld in gebouwen soos hierdie sit, in kerke soos hierdie sit, stoelen vol sit en hulle dink hulle is reg met die Here. As jy hulle sou vra, is jou reg, as jy glo in die Here, dan sal hulle sê ja, hulle glo in die Here. Hulle glo in Jesus, hulle glo in dit wat die Here kom doen het vir hulle. Maar hulle het nie daai sekerheid in hulle, dat hulle saak regtig reg is met die Here nie. Hulle leef voort en hulle woon dienste by en hulle lees Bybel en hulle bid baie keer en hulle doen alles wat geestelik is en christelik is, maar daar is geen diepte nie. Daar is geen waarheid nie. Daar is geen opregtheid nie. En hulle is ook okay daarmee. Mensen vandaag het nie meer die vaste sekerheid nie. Mensen is niet meer zo warm soos hulle in die begin was. Onthou jy die dag toe jy tot bekering gekom het? Wie kan onthou die dag? Steek op je hand as jy kan onthou. Onthou jy die dag? Dit was soos een totale transformatie. Totaal en al. Jy het besef en jy het geweet dat jou leven, jou ou leven tot einde gekom. Daar het iets niets in jou binneste begin groei en ontwikkel. Je hebt anders gedink, je hebt anders geleef, je hebt anders gepraat, je hebt alles anders gedoen. Ons was vier en vlam geweest. Ek onthou daai dag toe ek tot bekering gekom het, ek wou net vir mense vertel het van Jesus. Ek wou net vir mense vertel het van wat hy gedoen het in my leven. En met der tyd gebeurde dat ons al hoe stiller raak. Al hoe meer lauw begin raak in ons verhouding. Ons is nie meer so vier en vlam soos dit was nie. Ons is nie meer so opgewonde oor die evangelie nie. Ons is nie meer opgewonde oor die waarheid nie. En ons is te skrikkerig om dit te deel met ander mense. En dit is die realiteit waarin ons vandag leef. Een realiteit van lauwheid. En as ek vanmôre die woord kerk gebruik, praat ek van kerk in die algemeen. Ek praat nie van gebouwe nie, ek praat nie van NG kerke, evangeliese kerke, kerk van Nasarene nie, ek praat van kerk. Jesus' kerk het lauw geraak, het stil geraak, het een kant toe geskuif en deel gevorm van die wereld en gedink, en hulle dink dit is okay. Hulle dink dit is okay om so te leef, terwyl die waarheid is dit is nie okay nie. En vanmôre se boodskap is gegrond in Openbaring 3 vers 15 tot 16 wat sê, ek ken jou werke. Die Here sê, ek ken jou werke. Ek weet wat in jou leven aangaan. Ek weet of jy sit of staan, elke woord wat by jou mond uitkom, ek weet het, ek weet wat in jou hart van jou aangaan. Ek weet dat jy nie koud is nie, en dat jy ook nie warm is nie, sê hy. Hy sê, as jy maar net een van die twee was, maar nou dat jy lauw is, nie warm nie, nie koud is nie, is ek op die punt om jou uit my mond te spieg. Dis wat die Here sê. En ek het al baie oor hierdie spesifieke skrifgedeelte gepreek, en Moerudi het ook al baie daar oor gepreek, maar ek het hierdie skrifgedeelte, bykie in die laaste twee weke, het ek navorsing gaan doen, en gaan kyk, wat precies het Jesus eintlik nou gesê met hierdie woorde wat hy skryf. So net om vir die achtergrond te skets, hy skryf hierdie brief van Laodicea, wat een stad in Klein-Asië is, vandag is het Turkye, wat op een kruispunt is van twee hoofhandelsroute. Die een is vanaf Rome oostwaarts na Klein-Asië, en die ander een is Egypte, na Egypte toe, deur Damascus. Al twee hierdie hoofpaaie het talle vertakkings wat na verskeie dorpies toe gegaan het.
was baie dorpies geweest, baie stede geweest. Maar Laodicea was die grootste stede geweest. Was die grootste stad geweest. Was die rijkste stad geweest. Als gevolg van hulle suksesvolle handelsdrijf in die ligging waar hulle gesit het, het het regtig goed gegaan met die ouens. Hulle was rijk, hulle het geen tekort gehad nie. Hulle het drie hoofindustrieën gehad. Een gewilde materiaalbedrijf. Tweedens het hulle industrie van aptekersbedrijf. Hulle het oogsalf daar gehad wat genoem is, ek hoop ek sê die woord reg, Coleron, wat as gevolg van die woestijngebiede het mense eindelijk gevlug na die dorp toe om net die wonder oogsalf te kry, want hulle het verskrikkelijk gesukkel met hulle oog. En dan het hulle natuurlijk ook die bankweese gehad, die industrie van bankweese gewees. Nou, Laodicea was die sentraal op die hoofroutes geleë en het hierdie suksesvolle bankdienstes aangebied. Nou, een paar jaar voor hierdie brief afgelever is, het daar een verwoestende aardbeving plaasgevind. Al die stede, al die dorpe het regtig baie swaar gekry. En al die stede in hierdie dorpe, die omliggende areas, het naar die Romeinse Rijk toe gegaan en gesê, asseblief help ons om ons dorpe oor te bou en ons stede weer recht te kry. Maar Laodicea het nie. Hulle het geen hulp nie, hulle het nergens gaan klop en sê, oor die, ons het nou hulp nodig nie. So rijk was hulle, hulle het hulle eie geld gegee om hierdie stad en hierdie dorp heeltemal oor te bou. So rijk was hulle. So as jy gaan kyk na hierdie dorp en as jy gaan kyk na die mense, het hulle eintlik niks nodig gehad nie. Hulle was wel af gewees, was een goeie dorp gewees, een goeie stede. Hulle het een probleem gehad. Een groot probleem. En dit was drinkwater. Hulle het nie skoon drinkwater gehad nie. Nou, die naaste plek of waterbron was Kolose geweest en dit was so 20 kilometer van hierdie dorp af. So hulle het dit met pijpe aangelê, en in die tyd wanneer hierdie water by hulle aangekom het, was het lou water geweest. Lou. Het was ondrinkbaar geweest. Dit was soos Hierapolis, waar die water so onsmakelijk geraak het. Jy kon het nie gedrink het nie. Dit was sleg. Wie het al warm water gedrink? Skoon warm water? Sterkte, as jy dit gedrink het. Nou gebruik Jesus hierdie voorbeeld en hy sê, julle is soos hierdie water. Julle het lou geraak. Julle het onsmakelijk geraak, sê hy. Hy kla hierdie gemeente aan en hy sê, julle wat vuur en vlam was in die begin, julle het lou geraak. Julle het onsmakelijk geraak. Nou, julle het hierdie water baie keer gebruik vir braakmiddel. So hulle het dit vir iemand gegee wat siek is, sodat hy kan braak, so hulle het nou hierdie spesifieke water vir hom gegee. Nou koppelde Jesus dit aan hierdie aanklag wat hy het teen hulle. Hy sê, dit is, julle het so lou geraak, dat ek is op die punt om julle uit my mond op te spoeg. Met ander woorde, ek sê dit gisteraand vir my vrou, ek sê, kan jy jouself indink, dat Jesus kom op 'n plek, of God kom op 'n plek, en hy sê, weet jy wat, ek is so naar oor jou verhouding, en jou louheid, en die lewe wat jy leef, dat ek is op die punt om op te gooi. Dis hoe ernstig die klag is. Dis hoe ernstig is, hierdie skrifgedeelte is, wanneer hy praat met die mense, hy sê, ek weet wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is, nie warm is nie. Julle het lou geraak. Nou met die stichting van hierdie gemeente was allemaal vuur en vlam vir evangelie gewees, maar mettertyd, soos die stadswater, soos wat die water deur die pyp gegaan het en by hulle uitgekom het, so die mense man het al hoe flouer geraak in hulle evangelie. Hoe lyk jou verhouding? Is jy nog warm? Is jy koud? Is jy lou? Hoe lyk jou verhouding? Is jy maar nou, omdat jy lou is, nie koud is nie, ook nie warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Nou wat het hierdie eens vuur en vlam gemeente geestelik laat verarm? Eerstens, dit was materialisme. Hulle was een baie ryk dorp gewees, soos ek nou gesê het, so hulle het niks kort gehad nie. So wat gebeur wanneer iemand regtig van alles het en niks kort het nie? Eerste ding wat gebeur is, hulle leef onafhanklik. En sê, ach nee wat, ek het nie die Here nodig nie. Ek het genoeg geld, ek het genoeg goed wat my lewe maklik maak. Hoekom moet ek nou toch bid? Hoekom moet ek vra dat die Here my sal help? Ek het genoeg wysheid, ek het genoeg krag en ek het genoeg insig. Dis hoekom ek is op die plek waar ek is. Ek is ryk, ek het niks nodig nie. Dis presies wat met hulle gebeur het.
Hulle was so vastgevangen in hulle aardse goed. Hulle was so vastgevangen in hulle rijkdom, dat hulle totaal en al vergeet het van God, en dat hulle totaal en al lauw geword het vir hom. Gebeurt dit nie in ons levens so nie? Dit is precies wat in ons levens gebeur. Precies wat in ons levens gebeur. Ek onthou, my opa was een van my geestelike mentors gewees, en hy is dood in een baie, baie slechte ongeluk, en na die tyd het my oma een verskriklike groot bedrag gekry van die padongeluksfonds af, groot, groot, groot. En die oomblik toe sy dit gekry, toe haar lewe totaal en al verander, en sy het gedoen wat sy wil, sy het wegbeweeg van die Here af, sy het letterlik gedoen wat sy wou, wat in haar oog goed was. En ek dink het was 3 jaar gewees, toe is die geld op, en toe is allemaal weg, en toe staan sy alleen. En ja, sy het haar lewe reggemaak, sy het tot bekering gekom, voordat sy dood is. Maar wys net wat gebeur, wanneer jy ewes skielik alles om jou het wat jy nodig het, en vergeet ons van God. Ons vergeet dat ons afhankelijk moet wees van hom af. Dat het een onafhankelijke, een hoogmoedige geest in die stad laat ontstaan, wat tot deur die gemeente gewerk het. Tot deur die gemeente gewerk het. Hierdie onafhankelijke selfvrede, tevredenheid, het hierdie onafhankelijke geest ontaard teen God. Hulle kon vir hulle self sorg, hulle het nie God nodig gehad nie, en wat sou God nou eintlik vir hulle kon bied het? Hulle dan alles. Laat hy sê, hy het geestelik blind geraak en arm geraak in Godse oor. En daarom sê in vers 17, hy sê, omdat jy sê, ek is ryk, ek het skatryk geword, en het niks gebrek nie, en nie besef dat jy ellendig en bejammerswaardig, brandarm, blind en naak is nie. Hy sê, jy wat dink, jy het alles, jy wat dink dat jy skatryk is, en dat jy niks kort nie. Hy sê, besef dat jy is eintlik die meest bejammerenswaardige mens wat jy kan kry. Jy is naak en jy is brandarm. Dit is nogal een rowwe taal om te praat, om so te sê. Hulle het hulle aardse skatte, hulle nuttelose goud en hulle rykdom vergader. Alles dinge wat nutteloos raak na die dood. Nutteloos raak na die dood. Hulle het verkeerd belê, soos die Bybel sou sê. Die gemeente het echter aanhou bestaan en voortreffelijk voorgekom, eredienste is goed bygewoon en lidmate het die samehorigheid van mense geniet, maar daar was geen echte godsbelewenis in die gemeente nie. Geen. Die gemeente was vol. En daarom sê ek vanmore dat reg oor die wêreld sit al mense vandag, op hierdie sondag, sit al mense in die kerke, en hulle dink hulle verhouding is reg, maar hulle is reg het op pad hel toe. So reg is soos dat hulle kan wees vermoe, reg het op pad hel toe. Dat as hulle vandag sou doodgaan, dat hulle nie die ewige lewe gaan sien nie. Want hulle het hierdie vals geloof sekerheid, en dis precies wat met hierdie gemeente gebeur het. Hulle was geestelik lou, vers 15 tot 16, julle kan niks van my al wegsteek nie, ek weet wat julle doen, en ek is glad nie tevrede nie, sê die Here. Julle is nou nie koud nie, maar ook nie warm nie, was julle toch maar een van die twee, nou is julle so tussenin, so louerig. Ek hou niks daarvan nie, om die waarheid te sê, as julle so aanhou, en dis die waarskuwing vanmore vir my en vir jou, sal ek later niks meer met julle te doen wil hê nie. Ek sê weer die gedeelte, sal ek later niks meer met julle wil te doen hê nie. Ons gaan nou sien, waarvan praat Jesus in hierdie gedeelte. Familie, louheid in die geloof, bewerk een geest van selfgesentreerdheid en een wereldlikheid. Soms so subtiel dat mense dit nie eens raak sien nie. Soms is so subtiel dat ons eens achterkom dat ons so werelds geraak het nie. Dat ons lewe asof ons vir ewig hier gaan lewe. En die waarheid is, dit gaan nie so wees nie. Ek het 2 weke terug, het ek iemand begrawe, wat 2 weke terug nie gedink het, hy gaan doodgaan nie. Ek en jy weet nie wanneer ons tyd hier op aarde klaar is nie. Ons dink ons gaan 80, 90, 100 jaar oud word. Ek is bevrees, enige tyd kan dit wees. Jy kan vanmiddag in jou kar klim en jy kan in 'n motorongeluk sterf. Is jy reg om te gaan?
Jesus kan morgen opdaag. Jesus kan nou opdaag. Is hy reg om ons allemaal toe te gaan? Dis die vraag, dis die belangrike goed wat ons onszelf moet vragen. Mense het lou geraak in hulle geloof. Hulle spandeer baie tyd en energie aan hierdie aardse dinge en hulle vergeet om aandag te spandeer in hulle verhouding met God. 1 Korintiërs 7 vers 31 en die boodskapvertaling sê dieselfde geld vir jou houding. As jy inkopies doen of jou met die alledaagse dinge besig hou, jy moet nie toelaat dat jou lewe in hierdie soort dinge vasgroei nie. Hierdie wêreld met al die dinge wat ons ken, sal nie vir altyd hou nie. Die einde van die wêreld is naby. Dit was Laodiceas se probleem gewees. Hulle dinge bo God gestel in die lewe. Matteus 5 vers 3 sê geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Vandag vra ek vir jou, hoe lyk jou verhouding met God? Hoe lyk jou verhouding met God? Is jy nog warm? Is jy nog warm vir jou verhouding met God? Is jy nog opgewonde oor jou verhouding met God? Is jy nog warm vir dit wat reg is voor die Here? Is jy nog warm vir die waarheid? Is jy nog warm vir die kerk? En ek bedoel nie hierdie gebou nie. Ek bedoel die wat ek en jy saam is. Is ons nog warm? Is ons nog opgewonde? Ons leef in een wêreld waar die waarheid net al hoe meer en meer en meer verdraai word. Al hoe meer en meer verdraai word. Ons word nie meer opgewonde oor die waarheid nie. Familie, ek het al baie keer gesê, maar as ons hierdie ding begin, as ons hierdie boek begin verdraai, en ons eie woorde hier gebruik, het ons groot moeilikheid. Het ons groot, groot moeilikheid. J.C. Ryle het gesê, die duivel is waarschijnlijk nergens so actief as juist in die gemeente van luisteraars nie. Mense wat die boodskap hoor. Mense weet wat die waarskuwing is. Mense wat die erns van die saak hoor, maar niks doen om hulle verhouding recht te kry nie. Niks. En dit is precies waarna Jesus verwys het, toe hy in Matteus 7 vers 21 tot 23 sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie dan in die naam gepreek nie, deur die naam bose geeste uitgedryf en deur die naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree het. Hoor julle wat hy sê? Baie sal daardie dag sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie? Predikers? Het ons nie bose geeste uitgedryf nie? Het ons nie baie wonders gedoen nie? En dan sê Jesus, gaan weg van my af, want ek het jou nooit geken nie. Luister ouwens, die vijand het nie nodig. Sy strategie is nie net om jou in sonde in te kry nie. Dis nie, die Bybel sê, hy is soos 'n brullende leeu daar buite. Ons dink, hy wil ons net aanval om hoek en draai, en hy wil ons so seer maak. Nee, nee. Partykeer het hy net nodig om jou lou te kry. Partykeer het hy net nodig dat jy elke sondag 'n kerkdienst bywoon, en nog steeds in die bank sit, en net lou wees. En vir jou te sê, dis ok. Dis ok om so te lewe. Moenie worry nie, man, jy doen goed. Jy doen jou beste. Dis wat hy doen. Baie meer mense, as kies dat ek nou voel of ek die oordeel losspreek vanmôre hierso, maar baie mense gaan hel toe as gevolg van hulle louheid. En hulle was ok daarmee gewees. Dis die hartseerste ding, dis die skrikwekkende gedeelte. Voor ek en jy weet, staan ek en jy voor God. En hy sê vir my en vir jou, ek het julle nooit geken nie. Ek het jou nooit geken nie. Gaan weg van my af. Wat 'n angswekkende dag sal dit nie wees nie. Wat 'n angswekkende dag sal dit nie wees nie. Dink gou in daai prentjie. Jy staan voor God. En hy sê, gaan weg van my af. Want ek het jou nooit geken nie. En dit gaan gebeur. Dit gaan gebeur as ons in louheid leef. Daarom waarskei Petrus ons in sy brief vir die gelowiges in Klein-Asië. Dieselfde mense, hy sê in 1 Petrus 5 vers 8, hy sê, wees nugter en wees waakzaam. Want julle teestander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. En hoe doen hy dit? Hy doen dit deur jou aandag op 'n subtiele manier weg te kry en af te kry.
deur valse en afgewaterde preke. Ja, zelfs in die kerk vandaag. Zelfs in die kerk. Deur een verbruikersmentaliteit aan te nemen. Om te zeggen, dit gaan oor mij. Hoe gaan die kerk mij bedienen? Hoe gaan die kerk voor mij iets doen? Als die kerk niet voor mij iets kan doen, nie, dan stap ik weg. Dan gaan ze ook voor mij iemand aan een plek. Vrienden, dit is niet waar oor die kerk gaan nie. Jesus het gesê, ons moet dien. Hij is gekomen so, om te dien. Hij is gekomen om zijn leven te geven. Hij is die perfecte voorbeeld. Zo moet ek en jy ook dien. Ons kan nie net sit en sê, oké, wat gaan ons nou doen? Wat gaan die mensen nou doen? Bid maar vir my en doen maar hierdie ding en doen daai ding. Nee. Ons is saam as die kerk. En ons moet saam beweeg. En ons moet saam die evangelie dra daar buiten. My gebed vir hierdie gemeente nog die hele jaar was dat die Here hierdie gemeente sal gebruik as 'n ligtoring vir hoop en waarheid. Vooral in hierdie tyd waarin ons leef. Hoop en waarheid. En die vijand krijg dit reg om jou net lou te kry en dit vir jou te sê, dit is okay. Jy is nie koud nie, moet nie worry nie, jy is lou. Jy is daarom nie in die gevaar. Dit is wat hy vir ons sê. Dan kom die sonde in. Dan kom die selfgesentreerdheid in. Dan kom die wereldse dinge in. Prediker 8 vers 11 tot 13 sê, omdat die verkeerde daad nie met eens gestraf word nie, hou mense eenvoudig aan om verkeerd te doen. Al doen die sondaar ook hoeveel kwaad en leef hy nogtans lang. Ek weet, met die vromes wat vir God dien, sal dit goed gaan. Maar die goddelose wat nie vir God dien nie, sal dit nie goed gaan nie. Soos 'n vlugtige skaduwee wat gauw verdwyn, sal die goddelose nie lang lewe nie. Ek sal nie 'n herder wees van 'n groep kudde, as ek nie julle en myself waarsku nie. Pas op, dat ons nie gemakkelijk raak met ons louheid nie. Spreuke 21 vers 2 sê, elke pad van een mens is reg in sy oë, in sy eie oë, maar die Here toets die hart. Hy weet wat hier aangaan. Jesus beklemtoon in die waarheid en hierdie gevaar, wanneer hy die vergelyking vertel in Lukas 18 vers 9 tot 12, die bekende een. Hy sê met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander een was 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid: O God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is nie. Diewe, bedreers, egbrekers, en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer 'n week en ek gee tiende van my hele inkomste. Hoor jy sy gebed? Sy woorde ontbloot sy eie geregtigheid en die valse verlossing. Hy dink hy is okay. Hy bid. Hy doen wat reg is. Hy gee sy tiende. Hy doen al die mooie goede wat van 'n Christen verwag word, as ek het so al vanaf kan sê. Maar daar is geen diepte nie. Daar is geen sekerheid nie. Hy vertrou op sy eie godsdienstige praktyke en die uiterlike vroomheid. Charlie Sheen het gesê, die probleem is nie dat kerke vol leë kerkbanke is nie, maar dat die kerkbanke vol leë mense is. Dit is soos, byvoorbeeld, ons het 'n checklistie wat ons partykeer het, Christen mense. Ons dink hierdie is ons checklistie. As ons dalk maar net, ek het nou hierdie maand, het ek daarom twee keer kerk toe gegaan, so ek is okay daar so. Joch, ek hou van nogal van die mooie christelike muziek, jossie, daar in my kar luister ek op pad werk, so ek is okay. Ek het een bybelstudie na die dag deur gelees, en ja, ek denk ek het woensdag aand, het ek 'n bietjie bybel gelees, ek is okay. Ek bid gereeld vooral wanneer ek in die moeilikheid is. Wanneer dinge moeilik gaan, en ek die Here nodig het, ja, ek dink ek is daar ook okay. Ek gee 'n tiende, weet nie, ek gee 'n offer, maar ek is okay ook daar so in. Ek glo Jesus het aan die kruis gesterf vir ons sondes, ek glo in God, ek glo dat Jesus ook op aarde was, en dat die Heilige Gees ook uitgestort is. Ja, ek glo dit. En ek help baie by kinderhuise, en ek help by funksies en bediening, so ja, ek is okay. So nee, ek dink ek is okay. Dis wat die vyand doen. Dis wat die vyand doen, om te sê, jy is okay,
my vriend, jy is helemaal oké. Jy hoef nie te worry nie, jou saak is reg. Ja, jy is nou nie 100% hier in nie, maar jy is nou nie 20% hier in nie, jy is daarom so 90%, 95% in. Familie, dit is so steek en skiet. Dit is letterlijk, ek het nou nie baie plek hier nie, maar dit is so steek en skiet hier so, wat ons het. En daar is die bullseye, en ons skiet die teken en ons beland hier so. Jy het die bullseye gemis, die bullseye. Jy het die ding gemis. Is maar Matthea, dit is wat die sonde is. Ons kan nie sê, ons is net 80% of 90% in die, want dan het ons dit gemis. Ons het die punt gemis. Daar is nie so iets soos lauwheid nie. Ons kan nie dit toelaat nie. Lawrence Peter het gesê, om kerk toe te gaan, maak net so min van jou een Christen, as wat jy een motor word, wanneer jy naar een garage bezoek. Nog al die waarheid. Maar dan kom ons by die tollenaar, vers 13. En ek denk, dit is seker die krachtigste gebed wat ons kry in die Bybel. Die krachtigste, behalwe na Jesus' gebede wat hy gebid het. Die krachtigste, die meest intieme gebed is net een paar woorde. Een paar woorde. Maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. Dis al wat hy gesê het. Is al wat hy gesê het. Hy kon nie eers na die hemel gekyk het nie. Want so het hy besef waar hy is. So het hy besef die sonde in sy leven en die ongeregtigheid in sy leven. Dat hy te skaam was om op te kyk na die hemel toe. Dis berou. Daar was geen ding van gewees. Ag maar ek weet ek het aangejaag, maar ek gaan daarom kerk toe. Ek luister geestelike muziek. Ek lees nou en dan Bybel. Ek bid daarom. Ek gee tiende in 'n offer, soos wat die fariseer ook gegee het. Ek glo en ek doen baie ander dinge. Hy het niks probeer verduidelik nie. Hy het gesê, wees my sondaar genadig. Genadig. Die erkenning en die behoefte aan Godse vergifnis. Sy pleidooi openbare oprechte bekering, wat tot ware verlossing lei. Hy maak nie staat op sy werke, of vergelyk homself met ander mense nie, want ons is so geneigd om onsself met ander mense te vergelyk. Ek is daarom nie soos die ou nie. Joch, die ou is wild. Die ou wat in die tronk is, die ou wat iemand verkracht het, die ou wat iemand doodgemaak het, ek is daarom nie soos hy nie. Ok? As ons rug op God draai, wat betekent dit? As ons nie meer warm is nie, as ons lauw is en ons doen ons eie ding, dan verraai ons vir God. Wat maak ons beter as die persoon? En dan gee Jesus die waarskuwing en hy sluit hierdie gelykenis af deur te sê in vers 14, hy sê, ek sê vir julle, hierdie man, hierdie tollenaar, en nie die ander een nie, het huis toe gegaan as iemand wie sy saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en hy wat nederig is, sal verhoog word. Hierdie waarskuwing van Jesus beklemtoon die ernstige gevaar van valse verlossing. Valse verlossing. Die fariseer het gefokus op sy eie geregtigheid, dit wat hy mooi doen, en die tollenaar het besef die afhanklikheid het, wat hy teenoor die Here moet hê. Dat hy is niks sonder die Here. Niks sonder die Here nie. Hoor net die gevaar en die waarskuwings in Godse woord rondom hierdie valse verlossing of hierdie valse sekerheid. Spreuke 16 vers 5 sê, afstootlik vir die Here is elkeen met 'n hoogmoedige hart. Dit staan so vas, so iemand sal nie ongestraf bly nie. Daar sal 'n dag kom, daar sal 'n dag kom, wat ons voor God gaan staan, en wat ons rekenskap moet gee, vir wat ons in hierdie lyf en hierdie wêreld gedoen het. Daarvan kan ek en jy seker wees. Jesaja 64 vers 6 sê, ons het allemaal geword soos mense wat onrein is. Ons beste dade is soos vuil klere. Ons allemaal soos verdroogde blare. Ons word deur ons sondes weggewaai soos deur die wind. Efesiërs 2 vers 8 tot 10, julle ken het, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. Ek en jy kan dit nie verdien nie. As geen manier nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. 'N kragtige waarskuwings teen valse verlossing. Ek vra jou weer vanmôre,
hoe lyk jou verhouding met God? Baie ernstige vraag, met ek jou vraag. Het jy daar die oprechte sekerheid, dat jou verhouding met God reg is? Dat as jy vandag hierdie aardse wedloop voltooi, dat jy daai prys sal ontvang, namelijk die ewige lewe. Het jy daar die sekerheid vir môre? Iemand sê in die week vir my, nee, jy kan nie daai sekerheid kry nie. Nonsens. Nonsens. Jy kan daai sekerheid kry. Vergeet van al die mooi wat jy al gedoen het. Vergeet van die eie ek. Vergeet van jou behoeftes en jou begeertes. En fokus op die heel belangrikste vraag wat saak maak. Is my saak reg met die Here? Is my saak reg met die Here? Ware verlossing kom deur opregte bekering, die erkenning van ons sondigheid en die vertrou op Godse genade. Martin Jones het gesê, ons lewe in hierdie wêreld is 'n voorbereiding vir die ewige lewe. Dit wat ek en jy doen, dit wat ons nou doen, die manier hoe ons lewe, is 'n voorbereiding vir die ewige lewe. Voorbereiding vir die ewige lewe. En dit is wat die wêreld moet hoor. Dit is wat mense moet hoor. Familie, ek sê dit weer, en ek wil jou nie bang praat nie, dit is nie my bedoeling vanmôre nie, maar ek wil vir jou vra dat jy daardie sekerheid sal kry, dat jy weer sal warm raak. Ek en jy lewe 'n kort tydjie hierso, ons gaan nie vir ewig lewe nie. Jy kan jonk sterf, jy kan oud sterf, een ding is verseker, jy gaan sterf. Jy gaan doodgaan. Iemand gaan jou begrafnis doen, daarvan kan jy 100% seker wees. Maar die vraag wat ek vir jou wil vra, voor daardie dag aanbreek, is jy reg? Is jy reg om voor God te staan, naak, sonder verskonings, sonder al hierdie checklysies van jou, en te sê, Here, ek staan onbeskaamd voor u, want ek het alles vir u gegee. Ek het vir u geleef. U weet, ek was warm. U weet, ek het my alles gegee. U weet, ek was beskikbaar, ek was gewillig om dit te doen wat u van my verwag. U weet, ek het geleef vir die waarheid, ek het geleef vir u. En u het geweet hoe my lewe gelyk het. Sal jy so onbeskaamd kan staan voor die Here? Laat ons agslaan vanmôre op hierdie waarskuwings wat uit die woord uitkom. Laat ons harte ondersoek. Laat ons vir onsself die vraag vra, is ons soos die fariseer wat ons op ons eie geregtigheid staat maak en vertrou? Is ons soos die gemeente in Laodicea wat lou geraak het? Of is ons soos die tollenaar wat ons behoefte aan God se vergifnis erken? Johannes 12 vers 25 tot 26 sê, wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. Verloor dit. En wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir ewig lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Laat ons God nederig nader, in nederigheid, en vertrou op sy genade alleen vir ons redding. Niks wat ek en jy kan doen, kan ons red nie. Dit is alleen deur sy genade. Mag die Heilige Gees ons lei tot ware begrip van bekering en 'n opregte verhouding met ons Vader en ons Verlosser Jesus Christus. Voordat ek vir ons gaan bid, wil ek 'n lied speel. En ek wil vra dat jy daardie lied se woorde sal luister, maar dat jy ook hierdie tydjie sal gebruik net tussen jou en die Here. Vra jouself die vraag af: is ek gered? Is ek op pad hemel toe? Is ek nog warm vir die Here? Is ek nog warm vir my verhouding met God? Is ek nog warm vir die waarheid? Vra jouself hierdie vraag af. Jy het die waarskuwings gesien. Ek het die waarskuwings gesien. En ek moet self hierdie waarheid ook vir my vra. So kom ons luister na hierdie lied. En dan sal ek vir ons afsluit. Niemand kyk rond nie. Dit is net 'n oomblik van stilte. Jy het vanmôre se boodskap gehoor en jy weet of die Heilige Gees aan jou hart se deur klop. Jy weet waar jou verhouding is met die Here. As jy vanmôre soos die tollenaar staan en sit eintlik en sê, Here, wees my sondaar genadig. En jy kom vanmôre en jy wil daardie sekerheid hê in jou hart, jy wil daardie sekerheid hê in jou lewe.
dat jou saak reg is met die Here, dat jou sondes vergewe is, wil ek vir jou vra om jou hand op te steek. En dis 'n teken van 'n erkenning dat Here, ek het U nodig. Sal jy jou hand opsteek? Dankie. Ek wil vra dat jou hand sal aanhou ophou in die lig hou. Moenie rondkyk nie, kom ons respekteer mekaar. Ek gaan vir elkeen van julle kom bid vanmôre. Here Jesus, ek vra dat U ken hierdie lewe, U ken hierdie hart, U ken die omstandighede. En U weet dat daardie klop aan hierdie aardse deur vanmôre het gelei tot hierdie besluit om te erken openlik. Ons kry nie skaam daaroor nie, ons erken openlik om te sê, Here, vergewe my. Vergewe my. Hê U sondaar genade. Mag hy besef en mag hulle besef dat hulle sondes is vergewe, is by die kruis gelos en U kom was hulle skoon met U kosbare bloed. Mag hulle daardie vrede, mag hulle daardie sekerheid ook in hulle harte hê. Ek bid so vir die jong dame, Here, dat U ook vir haar daardie sekerheid en daardie vrede sal gee in haar hart, dat sy sal weet dat haar saak reg is met die Here. Here, sy het 'n wonderlike toekoms wat voorlê. En Here, mag sy warm wees vir die Here, mag sy opgewonde wees oor die toekoms wat U vir haar beplan, mag sy opgewonde wees oor haar verhouding en oor die waarheid van evangelie. Raak haar aan en seën haar, Here. Here, ek bid so vir hierdie jong man ook, dat U ook vir hom sal aanraak, en dit wat in sy hart is, en dit wat hy vandag vir U kom gee by die kruis, Here, mag dit daar sal wees, mag hy dit nie saam met hom dra, wat hy uit hierdie gebou uitstap nie. Mag hy dit daar los, en mag die kostbare bloed wat vloei, mag dat U hom skoon was, en mag hy besef dat hy het 'n nuwe lewe. Geef hom daar die sekerheid in sy hart en in sy lewe, dat sy saak reg is met U, Here, en dat hy weer warm is vir U, Here. Dankie vir sy lewe, en dankie vir hierdie besluit wat hy neem vandag. Ek bid ook so vir hierdie kostbare mens in my lewe, Here, dat U hom ook sal omvou, en dat U hom sal wys en die insig en die wysheid sal gee, Here, om dit te doen wat U van hom verwag. Dankie vir die voorbeeld wat hy ook stel, Here. Maar Here, mag as daar iets is wat dalk tussen hom en U staan, mag U dit nou kom verwyder. Enige skuldgevoelens wat daar mag wees of wat die vyand dalk kom doen, mag U dit kom skoon was en mag hy opnuut uit hierdie gebou uitstap en weet dat U het sy sondes vergewe en dat hy opreg is met U. Dankie daarvoor, Here. Geef hom daardie sekerheid. Bid so vir hierdie gesin en vir Lorraine ook, Here, dat U hulle sal aanraak, hulle harte sal aanraak, die besluit wat hulle nou neem om te sê, Here, nie meer my wil nie, maar U wil, Here. Ek kom lê alles neer en ek kom gee my lewe vir U, Here. En soos daardie tollenaar wat daar sou staan en sê, ek kan nie eens opkyk nie. Ek vra net genade. En dis wat U vir ons kom bied vanmôre. U gee vir ons hierdie waarskuwing, maar U gee vir ons ook die goeie nuus om te sê daar's 'n lewe. Daar's genade, daar's vergifnis, daar's nuwe lewe. Mag U vir hulle dit skenk, hierdie hele familie dit skenk, en mag U saam met hulle wees. Mag hulle daardie sekerheid ook nou in hulle harte hê, dat hulle reg is met U, Here. Dat die vyand ook nie hulle aanval met allerhande skuldgevoelens nie, maar as hulle hier uitstap, dat hulle weet, dit is by die kruis gelos, en hulle stap weg as nuwe mens, as nuwe lewe. So baie dankie dat ek vir hulle kan bid, Here. Raak hulle nou in hierdie oomblik ook aan. Here, ek bid ook so vir hierdie familie, hierdie kosbare mense, dat U ook in hierdie oomblik in hulle harte sal aanraak. Dankie vir die besluit wat hulle geneem het om dit te doen wat U van hulle verwag vanmôre. Hulle het daai klop gehoor in hulle hart se deur, hulle het die deur oopgemaak en hulle het U aanvaar as verlosser en saligmaker. Mag dit 'n realiteit wees in hulle lewe. Mag dit nie net woorde wees nie, maar mag hulle besef dat U is waarlik die verlosser en U sal hulle reinig, hulle harte reinig, en hulle skoon was met U kosbare bloed en die werke van die kruis, Here. Seën hulle met daardie sekerheid in hulle harte, mag hulle besef dat hulle sondes is vergewe. Mag die vyand hulle ook nie aanval met enige skuldgevoelens nie, maar mag hulle opregte kom los by die kruis en daar opstaan met die nuwe lewe wat U vir hulle gee. Ek sê vir U dankie vir hulle lewe, dankie vir die besluit wat hulle geneem het. Beskerm hulle ook in hierdie tyd. Ons weet dat die vyand hou niks daarvan wanneer ons sulke besluite neem nie. Hy wil oorlog maak wanneer ons sulke besluite maak. So Here, mag U hulle omvou met U
met die arms, en mag hulle so, so veilig voel by u, Here, mag hulle beskermd voel teen die aanvallen van die vijand, en mag u saam met hulle wees. Ek sê vir u baie, baie dankie. Wie is daar nog wat voel vermoorde, wat die deur geantwoord het op die deur? Ek sê, dankie Here, dat hy ook, en sy ook ja gesê het, en dat hulle bereid is om dit te kom leen, dit te kom belei voor die Here, en dat hulle by die kruis kom los, en vir hulle nuwe lewe kan kry. U sê, terwyl u op die kruis was, het u vir ons gebid, terwyl ons sonders was, het u gesê, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar nou weet ons wat ons gedoen het, Here, en ons het berou daaroor, Here, en ons kom gee dit, en ons kom neem die nuwe lewe wat u vir ons gee. Ek sê so, so, so dankie, Here, vir hierdie besluite wat hulle gemaak het. Mag u hulle seën, mag u vir hulle voorsien in elke liewe behoefte wat daar ook mag wees, Here. En mag hulle nie aangeval word deur skuldgevoelens of deur die vijand nie, maar mag hulle besef dat u liefde en u genade oordek hulle totaal en al en hou hulle veilig. Hou hulle op die regte pad, Here, vra ek in die groot en heilige naam van Jesus, Here. Wys vir hulle wat het beteken om warm te wees vir u en om die regte pad te leef. Baie, baie dankie, Here. Is daar nog iemand dalk wat vanmôre vra vir speciale gebed, dalk vir iets anderste, as jou hand kan opsteek, sal ek het waardeer. Dankie, Here, vir die besluite wat geneem is, dankie vir die mense wat opgestaan het en gesê het, Here, genoeg is genoeg, nie my lewe nie, maar u lewe, Here. En waar ons ou lewe kom aflê, waar ons kom belei wat gebelei moet word, waar ons in berou en nederigheid na u toe kom en sê, Here, ons het aangejaag, ons het lou geraak, ons is soos daardie gemeente in Laodicea wat lou geraak het. Here, mag u ons help om weer warm te wees, mag u ons vul opnuut met die Heilige Gees, Here, en mag ons bewus wees dat ons is net een klein gedeelte op hierdie aarde in vergelijking met dit wat u vir ons beplan, Here. Mag ons opgewonde raak, mag ons vuur warm weer raak vir ons verhouding, vir die waarheid, Here. Mag ons geen kompromie sluit met die wêreld nie, raak in die waarheid nie, maar mag ons lewens die story vertel van Jesus. Mag ons lewens wys wat het werklik beteken om u te volg. Mag ons lewens prakties wys wat u liefde is in ons lewens. Ek sê vir u baie dankie vir dit. Dankie dat ek vir al hierdie mense, al hierdie familielede, hierdie geestelike familielede kan bid, Here. En as daar dalk 'n hand is wat nie opgegaan het nie, maar wat reeds daardie klop gehoor het aan hulle hartse deur, Here, u ken daardie mense. Ek vra dat u in hierdie oomblik ook hulle sonde sal vergewe en dat u hulle sal nuut maak en skoon was, Here. En dat hulle sal besef dat hulle is regverdig voor u, Here. Nie deur hulle eie verdienste nie, of hulle eie dinge wat hulle gedoen het nie, maar die alleen deur u groot en heilige genade. Ek sê vir u dankie vir wat vanmôre gebeur het. Ek kom gee vir u al die eer en al die lof, Here, want u is waardig om geloof en prys te word. En as jy saam met my vanmôre stem, sê saam met my hartop, amen. Baie, baie dankie vir julle wat die besluit geneem het, wat daai klop gehoor het in julle hartse deur, mag die Here julle so spesiaal seën, en mag jy besef, dat die Here sal jou sondes vergewe, dat deur die kruiswerk, dit wat daar gebeur het, deur die groot werk wat Jesus kom doen het, is daar verlossing vir my en vir jou. So, moenie vergeet daarvan nie, leef waarlik vry, leef voluit vir die Here, en leef warm vir die evangelie daar buite. Mag ek 'n seën oor julle uitspreek vanmôre? Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy uit die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vir vryheid en vir vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg insig en wysheid en krag om dit te doen wat hy van jou en my verwag. Amen.